Butterfly maatjies. Jy kan al die 1 en die 2 skryf en vandag gaan ons leer hoe om die 3 te skryf. Hoeveel vlinders is in die prentjie? Kom ons tel. 1, 2, 3. Daar is 3 vlinders. En in die prentjie? 1, 2, 3. Daar is 3 stukkies pizza. Kom ons tel die reënboog. 1, 2, 3. Daar is 3 reënboë. Onthou julle nog die oefeningkie? Gaan jy dit op jou eie kan doen vandag? Watter prentjie het 3 voorwerpe in? Ons begin by die begin en ons tel. 1, 2, 3, 4. Daardie is nie die regte prentjie nie. Kom ons tel die hempies. 1, 2, 3. Dit is die regte prentjie, want daar is 3 voorwerpe. Kyk na die vrolike padda. Onthou julle watter kleur hy is? Ja, die padda is groen. Maar daar is net een padda, so dit is nie die regte prentjie nie. Kom ons tel die boeke in die volgende prentjie. 1, 2. Dit is ook nie die regte prentjie nie. Kyk hoe pragtig is die plante. Kan jy hulle tel? 1, 2, 3. Daardie is die regte prentjie, want daar is 3 plante. Ons gaan nou leer hoe om die 3 te skryf. Is julle gereed? So maatjies, eers moet jy vir mamma of pappa vra om vir jou groot letter 3 te maak. Hulle kan selfs een van die internet af kry. Vra vir hulle om 'n groen kolletjie te maak vir die beginpunt en 'n rooi kolletjie vir die einde. Ons gaan eers oefen met ons vinger. Kyk gou hoe doen ek dit. So jy sit jou vingertjie by die groen kolletjie en dan sê jy die volgende rympie terwyl jy dit doen. 2 magies gaan ons maak. Om die een en dan die ander. Dit is hoe hy lyk. Dit is maklik. Kan jy dit saam doen? Sit jou vingertjie by die groen kolletjie en dan sê jy: 2 magies gaan ons maak. Om die een en dan die ander. Dit is hoe hy lyk. Wanneer jy gereed is, kry jy 'n potlood en dan gaan ons hom skryf terwyl jy die rympie sê. 2 magies gaan ons maak. Om die een en dan die ander. Dit is hoe hy lyk. Maatjies, dit is die einde van vandag se lessie. Onthou om te subscribe en die video 'n thumbs up te gee. Ek kan nie wag om julle te sien vir die volgende lessie nie. Tata!